Moeder, by Koenboeke kan jy nou 20% afslag kry en dis op volprys items en is van 3 tot 9 Mei en hulle het groot verskeidenheid produkte om van te kies, boeke, Bybelskrif geïnspireerde geskenke. So bederf haar hierdie Moedersdag met 'n geskenk van Koenboeke. Besoek vandag nog jou naaste Koenboekwinkel. Dis nou heerlik voor ons praat met Nicolas Silje. Met ons eerste hier boodskap, ons gaan gesels oor Tekkies en Toks projek. So hier's Morne Steyn. Goeiemôre aan almal. Dis Morne Steyn wat praat. Net vir almal by Groot Ontbyt. Al die luisteraars sê baie dankie vir julle deelname in die hele projek van Help in Hand. Myself en Vlok Silje, en Tekkies en Toks. Julle projek van Tekkies en Toks waar dit gaan. Ons het al klaar reeds baie Tekkies en Toks ingesamel. Net weer eens baie dankie sê aan elkeen van julle. En ja, moet asseblief nie vergeet môre 8 Mei die pretloop is ook 'n groot geldinsameling vir die hele projek. So ja, steek hand uit en help mense daar buite. Maar baie dankie weer eens aan almal wat al deel gemaak het daarvan. Ons waardeer dit baie. Baie dankie Morne Steyn. Ons gesels nou met Nicolas Silje. Goeiemôre Nicolas. Ai, nee, Nicolas werkie. Maar vlok maar. Ek wil nie eens hoor. Baie mense sê my nou waar. Waar kry jy daai naam? Seker jy nooit. Ja, weet jy wat, dit is maar my ma se nooiens van gewees, Nico, jy weet so, toe normale mag, ek weet die ou mense mag het altyd goed gedink om vir mense baie name te gee wat nooit gebruik word nie. Hoor jy maar nou, en nou, maar is Vlok, is dit 'n byname of is dit 'n ook 'n doopnaam? Dis ook 'n doopnaam, is ook 'n van. Jy weet in ons geskiedenis is daar baie vlokke, jy weet so. Ou mense het maar goed gedoen om vir my 2 vanne te gee. So nou sit ek met dit. Ah, dis fantasties. Oor die Vlok is so great. Ek het nou net ons het net gehoor en geluister daar van Morne Steyn. Dis ook elke keer as hy miskop dan gebruik hy jou naam maar op die verkeerde manier. Ja. So oor die Vlok, ons gaan nou gesels oor Tekkies en Toks, maar voor ons nou daar kom, jy self ook 'n lekker loopbaan. Hardloop ons net so vinnig deur jou loopbaan en ek wil so praat oor daai een wedstryd ook. Ja, want ek het maar van die WP gespeel vir so 6-7 jaar en toe vir 'n jaar in die Vrystaat en draai gemaak daar waar jy vandaan kom of waar jy kerk was. En toe daar opgehou nie beserings wat maar die deel van rugby is en opgehou en toe by Semlaas begin afrig in Bloemfontein. En in van daar af 2003 van Heineke Meyer aangesluit by die Bulle en 'n goeie 10 jaar by die Bulle gehad wat 'n die Bulle bloeitydperk gehad het met die Super Rugby's en die Karibekers wat gewen was, toe opgeëindig by die Stormers in die Kaap en van daar is oor 4 jaar konsultasiewerk op my eie gedoen in Frankryk en Japan en al die wêreld lande en nou verlede jaar aangestel as die Franse kop afrigter vir Frankryk tot met 2023 se wêreldbeker. Oh my goodness, daar's 'n lekker geldjie. Hoor jy Vlok? Ek wil vir jou weet jy, as jy 'n hoogtepunt kan uitsonder. Ag, weet jy, my hoogtepunt sal maar wees is enige rugby speler se droom in Suid-Afrika om vir die Springbokke te speel. En ek het was bevoordeel om by 7 toetse betrokke te wees, maar ongelukkig kon net een gespeel het en dit was teen die All Blacks in Durban gewees en daardie het ek nog gespeel het, moes jy maar gehoop en gebid het iemand kry seer dat jy kan opgaan, nie soos vandag wat ouens op afgaan nie. So ja, dit was 'n goeie tydperk en ons net gelukkig dat ou dit wel kon gedoen het. So Toks word net ag Toks. Vlok, ek wil net amper by Tekkies en Toks. Hulle sê hulle is my nou net nie hierdie ding die mekaar kry nie. Ek wil net vinnig weer praat oor jou jong daar nie. Williston en dan Carnarvon. Dis soos droog en veld, jy weet. En kyk jy terug en dink, "Jog, jy weet jy daai tyd gedroom oor so 'n loopbaan om so 'n professionele skopafrigter te kan word in daai jy weet daai Karoo uit." Jy weet, ek sê altyd vir mense, al wat aangaan in daai plekkie is die lig in die aande. En dis wat al aangaan. Ek sê as jy 'n hond wegjaag, dan na 3 dae sien jy 'n hond nog steeds loop so ver op buite die vlaktes. Maar ek het nooit in my lewe gedink dat ek sal opeindig waar ek vandag sit. Jy oud natuurlik oud, maar drome soos enige kind dat ek my groot droom was om vir WP te speel. En dit was my droom gewees, omdat dit was vir my die ultimate gewees, maar nooit gedroom dat 'n ou sit waar hy vandag sit en dat hy by so verskeie takke kan betrokke wees en die afrigting kan doen en dat hy 'n volle loopbaan gehad het nie. En nou behalwe vir die impak wat jy het as skop afrigter, om te kan teruggee, dit's altyd 'n punt van om te besef hoe bevoorreg hy is en wat jy jou talente kan gebruik om 'n verskil te maak. So hier saam met Morne Steyn
Jy weet, hierdie tekkies en toks, vertel vir my waar het begin het en wat precies jy ons doen. Jy weet, Maarten het het so mooi opgesom, weet hoe ons die dag gesit en het bespreek dit en sê, ons wil graag iets doen na COVID, want jy het ook maar allemaal hoor maar van baie stories van mense wat zwaar kry, werke verloor, enzovoorts, enzovoorts. En Maarten het een waarding gesê, wat my nogal laat dink het, wat hy gesê het, hy het nooit gedink dat... Hy het ooit in sy lewe wat hy ooit tops hoef te gekoop het nie, of tekies te gekoop het nie. Hy het altyd gekry omdat hy al die jare gesponsor was. En vandag om in te stap by winkel en een paar tekies of een tops te koop, kost vir jou intreevlak begin by 700-800 rand. Dit is verskriklik duur. So het maar gedink om hierdie project te begin, om kinders, minder bevoorregte behoeftige kinders te help, wie sy ouders nie kan bekostig, of kinders, wat glad nie tekies het, wat kalfoot is, te sê, maar kom ons begin so'n project, en kom ons kyk hoeveel tekies en toks ons kan insamel, om wie die kinders te gee, het sy atletiek of hockey, of as hulle sport doen, net vir hulle tekies aan hulle voete sit, dan meer aan my kan loop hierdie dag. En dis waar wat jy sê, as ek dink net aan een sporthemp, dit is een duur ding, en al gaan jy na die goedkoopwinkels, dis nie as jy nou vir jou gaan en uitrusting koop, en dis een feit, en is hierdie ook die groot droom, het vat my terug as ek nou dink aan die documentair van ons wereldbeker wat ons gewen het en iemand soos Mark Pimpie waar hy vandaan gekom het. Weet, ek dink nie, ek het al ooit gedink om, behalwe Zalabat, sy wou kalfoot hardklip. Dit is haar eie skap. Maar die rest van ons wil nie dit doen nie. En net vir jouself ook, jy weet, om by so iets betrokken te, wat beteken dit vir jou persoonlik? Weet, kinders leem my na in die hart. Weet, ek sê altyd, kinders vraag twee goed, hulle vraag liefde en aandag, en dis al wat hulle vraag. Weet, so as ons vir hulle kan, een van die twee geef, al twee vir hulle geef, en selfvertrouwe, my vrou sê altyd, as jy vir hulle paar tekies geef, dan gee jy vir hulle selfvertrouwe, en hulle as een mens, so as een persoon, so weet net een paar tekies te geef, en hulle voete te sit, hulle kan loop aan my die dag, dit is vir my een geweldige groot story, om kinders te help en om kinders uit hulle omstandighede uit te lig en hulle lewensstandaarde te verbeter, het so op enige manier, jy weet, so, dit is my lekker. En dan, kom ons praat prakties. Weet, hoe werk hierdie project op 'n praktiese manier? Hoe wyd is het al wat julle doen en hoe kan mense betrokke raak? Maar ons gaan net een bykie net oorskop en bykie weer rugby speler skinner. So, maar kom ons praat, weet, praktiese manier, tekkies en toks, hoe raak jy betrokke? Ja, kijk, daar is een website, Solidariteit, die help in hand, het een website, tekkiesintoks.co.za, en daar is alle inlichting op, hoe werk alles, daar is, so met Engelse woord kan gebruik, daar is een button, wat hulle op kan klik, en hulle kan even een donatie maak, as hulle dit wil doen, en daar is, weet, daar is 52 takke landwijd, waar die mense kan gaan, by die verskillende kantore, om tekkies en toks te gaan afgee, en betrokke te raak. Ek was juist gister by die school in die Parel gewees, wat ons 6 bokse gegeet en al 6 bokse is chock and block vol en hulle soek nog bokse goed, so is ongelooflik hoe die skole betrokke is en ek het ook so'n skool gekry op 'n 7 hierdie goede, maar ook een skool wat gevra het, hoorie, maar het verlede jaar ontsettend baie skoolskoene kan hulle skoolskoene gee, want die kinders kon nie verlede jaar skool toe gaan nie, ons het met splinter nuwe skoolskoene en is nou vir jaar later en die kinders het nou jaar aangegroei, so die voet is nou te groot vir die skoene en jy praat van splinter nuwe skoolskoene wat nog aan bokse is. Jy weet so, besef hoe groot die behoefte en die nood is, so dit is die manier hoe die mense kan betrokke raak om een verskil te maak. Flok, jy moet nergens in gaan nie, ons gaan net verder met jou gesels, want ek was so'n bietjie skinner oor ons loskakel, soos jy nie omgee nie. Doodrecht so. So, vir nou gaan ons eers uitvind, miskien kan jy nie rugby speel nie, maar jy kan dans, en dis die personeel van die auto